Wie is die God wat ons aanbid? Die Vader, Seun en Heilige Gees. Wie het hemel en aarde gemaak? Ons Skepper, Koning van die heelal. In die begin was daar net God alleen, die Alfa en Omega op die troon. Ons glo hy leef vir ewig en sy koninkryk sal nooit vergaan. Hy het die sterre in hul bane geplaas en die mens na sy beeld gemaak. Ons glo in sy groot liefde wat elke dag oor ons waak. Wat glo ons? Ons glo in Jesus Christus, die Seun van God gestuur. Wat glo ons? Hy het vir ons sondes gesterf en die dood oorwin vir altyd. Dit is wat ons glo, dit is wat ons bely. Jesus Christus is die Here, nou en tot in ewigheid. Wie het die blindes laat sien en die storms met sy stem laat bedaar? Jesus Christus, ons Verlosser, die Lam wat ons sonde gedra het. Wie het opgestaan uit die graf op die derde dag in heerlikheid? Ons Koning leef vir ewig, hy regeer in majesteit. Wat glo ons? Ons glo in Jesus Christus, die Seun van God gestuur. Wat glo ons? Hy het vir ons sondes gesterf en die dood oorwin vir altyd. Dit is wat ons glo, dit is wat ons bely. Jesus Christus is die Here, nou en tot in ewigheid. Wie woon nou in ons harte? Die Heilige Gees van God. Wie gee krag om staande te bly? Die Heilige Gees van God. Wie lei ons in die waarheid? Die Heilige Gees van God. Hy troos ons, hy leer ons, hy lei ons dag vir dag. Waarop bou ons ons hoop? Op Jesus Christus alleen. Wat verwag ons nog? Dat hy weer sal kom in heerlikheid. Waarheen is ons op pad? Na die nuwe hemel en die nuwe aarde. Dit is wat ons glo, dit is wat ons bely. Een God vir ewig koning, heersend in majesteit. Dit is wat ons glo, dit is wat ons verkondig. Jesus Christus is die Here, nou en tot in ewigheid. Nou en tot in ewigheid. Nou en tot in ewigheid.